broken heart. You pick me up and now I'm set apart. From the ash I am born again. Forever safe in the Savior's hands. You were more than my words could say. I follow you, Lord, for all my days. I fix my eyes upon you anyways. Forever free in unending grace. Cause you are, you are, you are my freedom. We lift you higher, lift you higher. Your love, your love, your love never ends in love. Oh, oh. You are alive in us. Nothing can take your place. You are all we need. Your love has set us free. Oh, oh, oh. In the midst of our darkest night, you let your love be the shining light, breaking chains that were holding me. You set your son down to set me free. Everything of this world will fade. I'm pressing on till I see your face. I will live that you will be done. I won't stop till your kingdom come. Cause you are, you are, you are my freedom. We lift you higher, lift you higher. Your love, your love, your love never ends in love. Oh, oh. You are alive in us. Nothing can take your place. You are all we need. Your love has set. Nothing can take.
En baie welkom by vanaand se eergediens. Ons hoop dat jy welkom en tuis voel, daar waar jy sit op die oomblik in jou eie kamer, van die TV-kamer, of daar waar jy ook al mag wees. En 'n baie baie spesiale welkom aan al die Belydenisklas kids wat nou in die Artosaal besig is om te sit en hierdie diens te kyk. Sowel as al die graad 9's wat saam met ons kuier daarso vanaand. Nou het jy geweet dat ons jeugbediening 'n TikTok-account het, @ngverander. Gaan follow dit en kyk wat se crazy stuff ons daarop sit. Onthou ook om elke week die hoofstuk wat ons vir julle stuur aan elke sonoggend deur te gaan en sommer te gebruik as jou eie persoonlike Bybelstudie. En dan, as ek en ek baie opgewonde om te noem dat ons weer 'n kospakkie drop-off event gaan hou hierso by die kerk die 19de September. So, kry so lank al jou ouers en jou vriende opgewonde hieroor en hou ons sosiale media platforms dop vir wanneer dit gaan gebeur of hoe laat dit eerder gaan gebeur en presies wat jy kan saambring. Ons is natuurlik so dankbaar vir die Here vir wat hy vir elkeen van ons gee. En daarom reik ons uit na ander en nood en deel ook met hulle die Here se liefde. Nou gepraat van dankbaarheid en om te deel met ander, die band gaan ons dan nou bedien met ons almal se heel gunsteling praise and worship song. So staan op, ja, Belydenisklas, ek kyk veral nou vir julle. Sing saam en kom ons sing dan nou Raise a Hallelujah saam. I'm gonna sing in the middle of the storm.
Liewe Here Jesus,
baie dankie dat ons te midde van al die chaos wat om ons aangaan, nog steeds bij u voete kan kom sit en die liefde genade en vrede ervaar. Ons weet dat daar baie mense is wat zwaar kry die laaste tyd, dalk al werk verloor het, iemand aan die dood afgestaan het, depressie of angst ontwikkel het. Heer, ons bid dat u vir 'n nuwe hoop en 'n nuwe moontlikheid sal kom openbaar. En Heere, daar waar ons nou uit die woord gaan lees, maak ons ontvanklik vir dit wat u vir ons daardeur wil wys en laat leer. Bid dit in Jesus' naam. Amen. Stel jouself gou voor, jy bak 'n koek of koop 'n koek. Vir 'n verjaarsdagpartytjie, vir 'n nagereg, vir 'n braai, of dalk sommer net vir koek en tee wat jy saam met iemand hou. Anien, welkom. Baie dankie. Slag om hier te wees. So, sê my eers, het jy hierdie koek gebak of gekoop? Johan, jy kyk, hierdie kom vars uit my oontyd, maar jy moet dalk net daar by die huis onthou dat as jy koek gaan versier, moet jy hom dalk nou nie te warm laat wees nie. Hy moet eers 'n rukkie afkoel. So hy's vars, maar hy's ook nie so vars nie. Wel, ek is nog steeds opgewonde. Ek kan nooit nee sê vir koek nie. Nou, Anien, jy weet natuurlik dat die normale ding om te doen, wanneer jy mense nooi om by jou te kom braai, te kom kuier of vir 'n verjaarsdagpartytjie, is om vir hulle 'n uitnodiging te stuur. Jy stuur sommer vir hulle op WhatsApp, maak 'n groep dalk en dan stuur jy vir hulle uitnodiging om by jou te kom braai vir jou verjaarsdagpartytjie of net vir daai spesiale persoon saam met wie jy wil koek en tee. So 'n dag voor hierdie samekoms of 'n dag voordat hulle moet kom kuier by jou, volg jy natuurlik gou op by hulle en jy wil net die getalle bevestig of net sekerheid in jou eie hart kry dat daardie spesiale persoon nog gaan kom vir koek en tee. Jy begin jou koekbak of jy vra sommer vir jou ma om 'n lekker een te gaan koop by Woolworths sodat in die tyd wat al die mense opdaag, alles reg sal wees vir hierdie party wat jy beplan. Maar ongelukkig, net voordat jou vriende of die persoon die spesiale persoon opdaag, laat hulle jou almal weet dat hulle nie meer kan kom nie. Almal het gekanselleer. Nou as hulle maar net geweet het hoe lekker hierdie koek gaan wees. Die moeite wat ingesit is. En al die moeite wat ingesit is en hoe lekker hy ruik. Oeh, ek geval. Dis nooit great as mense op die laaste nippertjie kanselleer nie. Vooral as jy moeite ingesit het om iets spesiaals op die tafel vir hulle neer te gesit het. Om die laaste minuut uit te byl van 'n uitnodiging is net gewoon mean. Tensy jy natuurlik 'n goeie verskoning het daarvoor. Ek dink dit is 'n bietjie tyd dat jy aangaan nie. O, gaat jy. Cool. So daar is hierdie verhaal in Lukas 14, waar Jesus saam met 'n klomp fariseërs aan tafel sit en eet. En Jesus dan vir hulle 'n soortgelyke storie vertel van mense wat genooi is na 'n feesmaal toe. Maar op die laaste oomblik, as gevolg van goeie verskonings, dit nie meer kon maak nie. Die fariseërs was 'n baie streng godsdienstige groep gewees. Hulle het die wet streng gevolg en het seker gemaak dat dit wat daarin staan nagekom word deur die gelowiges. Jy kan eintlik hulle beskryf as die samelewing is 'n gewete. Hulle het jou heeltyd opgehou. Exactly. So ongelukkig het hulle streng navolging van die wet veroorsaak dat hulle sommige mense in die samelewing uitgestoot het en ander as onrein verklaar het. Hulle het grense opgetrek wat mense of in of uitgesluit het. En natuurlik het hulle hulself as die heiliges gesien in die samelewing. Daarom is hierdie verhaal net nog 'n voorbeeld dat Jesus met alle soorte mense geëet het en tyd aan tafel spandeer het. En dat hy natuurlik nooit 'n geleentheid om die tafel verby laat gaan het om vir die wat daar was 'n les te geleer het nie. 'n Les oor hoe die koninkryk van God lyk en werk. Nou, ja. Het lyk of jy 'n bietjie hier aanjaag. Werk nie so nie. So vertel Jesus dan nou hierdie gelykenis aan die fariseërs in Lukas 14 vers 15 tot 24. Gaan lees dit gerus. Van 'n man wat 'n groot maaltyd gereël het. Ons kan eintlik sê dat hy 'n behoorlike party gereël het en al sy vriende uitgenooi het. En ek is ook seker daarvan dat by hierdie partytjie daar ook iets soos koek of iets lekker soos koek bedien sou geword het. Maar op die laaste nippertjie trek sy vriende almal kop uit. Die ergste van alles, hulle het almal eintlik regte goeie verskonings gehad daarvoor. Die een man het land gekoop en daarom kan hy nie kom nie. Die ander het osse gekoop en moes hulle eers getoets het. En ek bedoel, 'n honeymoon is tot en met vandag toe nog 'n goeie verskoning om nie by ete te kan wees nie. Maar in die case, ongelukkig is dit ons verskonings wat ons baie keer om by die goed uit te kom wat werklik vir ons belangrik behoort te wees. Byvoorbeeld, ek sê elke oggend vir myself dat ek vanmiddag gaan draf.
As dit middag raak, kan ek miskien aan 1000 verskillende verskonings dink oor hoekom ek nie meer nou wil gaan draf nie. Ek het of nog te veel werk oor om te doen, ek is dalk net te moeg, of ek sê vir myself, ek gaan eers oor 1 uur gaan draf. Ensovoorts, ensovoorts, kan ek eindelijk aan nog een klomp goeders dink. Nee. Absoluut. En eindelijk, al wat Christian probeer sê, is dat ons as mense baie keer toelaat dat ons verskoning van die pad staan van een geleentheid om te kan groei in ons persoonlijke leven. En ongelukkig is dit ook die waarheid van ons geestelike lewens. Ons kom makkelijk met verskonings op om nie tyd daaraan te spandeer nie. Ons is of te moeg om hierdie leesplan te lees, of ons sal later Bybel lees. Of dit is nou te laat om kerk te gaan, of ek wil eerder gou my series op Netflix klaar kyk, as om in te skakel vir 'n diens. Ek is meer 'n Friends fan. Ja. So, en ongelukkig, ja, hierdie verskoning neem ons op die einde van die dag soveel meer weg, as het ons eindelijk besef. Vooral as dit kom by om vir God nog beter te kan verstaan en leer ken. Dink gou, wat is die algemene verskonings wat jy gebruik, wat jou ongelukkig meer keer om te kan groei in jou geloofslewe? Nou, in hierdie gelykenis wat Jesus vertel, noem hy dat die slaaf van die man wat die partytjie gehou het, die gaste genooi en gaan roep het. Nou, dit is hoe dit in daardie tyd natuurlik ook gewerk het. Die slaaf sou 'n paar weke voor die feesmaal of voor die partytjie die gaste allemaal in kennis gaan stel het van hierdie ete wat hulle moet bywoon en dan sou hy weer gegaan het net voordat die kos reg was na al hierdie gaste se huise toe en hulle dan gaan roep het. Sodat wanneer hulle by die gasheer se huis aankom, al die kos klaar, warm en reg staan vir hulle om te geniet. En dit is presies dieselfde wat hier ook gebeur. Hulle het die eerste of die vriende het die eerste uitnodiging ontvang want hulle is allemaal in kennis daarvan gestel van hierdie ete, hierdie party. En toe met die tweede uitnodiging het hulle eweskielik verskonings oor hoekom hulle dit nie meer kan bywoon. So toe doen die gasheer seker nou maar die normale ding en nooi almal wat nie noodwendig welkom sou gewees het om by hom te kom kuier en te kom eet nie. Hy nooi toe al die krepeles, die armes, die blindes en ook die verlamdes. Hierdie was almal mense gewees wie die fariseers, vir wie Jesus nou besig is om hierdie gelykenis te vertel, as onrein beskou het, soos wat daar staan in Levitikus 21 vers 18 tot 20. So die mense wie volgens hulle nie welkom is nie, is eweskielik juist nou welkom by hierdie partytjie, hierdie feesmaal. Maar die tafel is nog nie vol nie, daar is nog plek oop. So die gasheer nooi toe nog mense, en hierdie keer nooi hy sommer toe al die mense van die paaie en die lanings. Hierdie is die mense wat net buiten die stadsmure gebly het. Hulle was mense wat oor eeuwe heen meer en meer van die middel van die stad af weggedryf was, sodat mense met hulle kontak kon vermy het. Hulle sou onder andere prostituie, leerlooiers, mense wat met lyke gewerk het, gewees het, en daarom was hulle as onrein beskou en gesien. Hulle was mense wat doelbewus met mure en strate van 'n ander afgeskei was, maar selfs hulle is welkom by hierdie feesmaal. Nou, in hierdie gelykenis vertel Jesus eintlik vir hierdie hoogs heiliges, wie dink hulle weet presies hoe geloof werk, vertel hy vir hulle, hoe die koninkryk van God eintlik werk en wie welkom is by die feesmaal van die lewe. So, wat is dit wat Jesus vir hierdie fariseers wil leer? En ook vir ons vandag, wanneer hy vir hulle hierdie gelykenis vertel en ons dit lees vandag. Ek dink hy wil vir hulle en ook vir ons leer dat hy ook aan elkeen van ons 'n uitnodiging stuur elke dag. 'N uitnodiging om hom te kies en om hom 'n prioriteit in ons lewens te maak. Want dis die fout wat hierdie vriende gemaak het. Of die fout wat die vriende eerder gemaak het, is dat hulle hierdie man se uitnodiging, hierdie vriend se uitnodiging, nie 'n prioriteit in hulle lewens gemaak het nie. Dis die fout wat die fariseërs ook gemaak het. Hulle het God se uitnodiging aanvaar, hulle het die wet goed gevolg en hulle het goed geken, maar hulle het nie God se koninkryk 'n prioriteit gemaak nie. Bedoelende dat hulle alles geken het en geweet het van alles, maar hulle het nooit uitgeleef nie. Hulle het nooit die liefde gedeel met ander wie dit ook verdien het nie. Ons ontvang ook dan twee uitnodigings van God af. Ons kan sê dat die eerste uitnodiging verwys na die verbond wat God met sy volk gesluit het en die tweede uitnodiging is Christus wat vir ons aan die kruis gesterf het, vir elkeen van ons aan die kruis gesterf het. Met die aanvaarding van hierdie uitnodiging ontvang ons net plek aan die tafel nie, maar ook 'n feesmaal van genade, liefde, hoop en 'n ewige lewe saam met hom. Maar die triek is, en dis wat ek dink, is dat hy nie wil hê dat ons net hierdie uitnodiging moet aanvaar nie, maar nie opdaag vir die ete nie.
Voor ons is het ook baie makkelijk om te zeggen dat ons glo, maar niet noodwendig so makkelijk om dit wat ons sê ons glo uit te leven en te deel met anderen. En dis wat Jesus voor elkeen van ons wil hê, en hoekom ek dink hy hierdie gelykenis juist aan hierdie groep fariseers vertel. Jesus' uitnodiging aan elkeen van ons is een dringende uitnodiging. En wat hy wil hê, ons prioriteit in ons levens moet maak en nie verskonings voor moet uitdink nie. Want as ons eerst begin met verskonings oor hoekom ons nie nou reeds daarin kan deelneem nie, gaan ons dit nooit doen nie. Ons allemaal weet, van uitstel kom afstel. Maar wanneer ons hierdie uitnodiging aanvaar en het een prioriteit in ons levens maak, sal ons die feestmaal van die leven nou reeds begin geniet. En ek, al wat ek met dit bedoel is om te sê dat ons die koninkryk van God nou reeds sal begin ontdek hier op aarde. So daar is een dringendheid in Jesus' stem as hy hierdie gelykenis vertel. Maak my uitnodiging om my te volg een prioriteit in jou leven, sê hy vir elkeen van ons. En hou op om verskonings uit te dink om dit nie nou reeds te doen in jou leven nie. Want as jy dit aanvaar en jy maak dit 'n prioriteit in jou leven, beloof hy vir elkeen van ons dat jou leven nooit weer dieselfde gaan wees nie en vir die beter gaan wees nie. So my vraag aan elkeen van ons vanavond is dan, maak ons Jesus' uitnodiging aan elkeen van ons 'n prioriteit in ons levens? Of kies ons om met nuwe verskonings elke keer op te kom, omdat ons dalk te bang is, nie seker is hoe dit werk nie, of dalk bloot net nie nou tyd daaraan wil spandeer nie? So wat leer hierdie gelykenis ons? Hierdie gelykenis leer ons dat almal welkom is by Jesus' tafel. En daar is altyd plek vir nog mense. Dit leer ons dat elkeen van ons dagelikse uitnodiging ontvang van Jesus af om saam aan sy tafel met hom te kom sit. Dit leer ons ook dat daar 'n dringendheid aan hierdie uitnodiging is om dit 'n prioriteit te maak en om nie verskonings uit te dink daarvoor nie. Want wanneer ons hierdie uitnodiging aanvaar en dit 'n prioriteit in ons lewens maak, sal ons levens nooit weer dieselfde wees nie. Nou, mag jy Jesus' uitnodiging aanvaar, sodat jy die feestmaal van die lewe nou reeds so met hom kan geniet en vier. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir 'n gelykenis soos hierdie. Een wat van ons vra, Here, om bietjie na te dink oor hoe maak ons met u uitnodiging aan elkeen van ons? Maak ons dit 'n prioriteit in ons lewens, Here, of besluit ons om eers so 'n bietjie later daarop te reageer en dan eintlik uit te stel en af te stel. Here, daarom is my gebed vanaand dat die Gees ons harte sal kom warm maak, Here. Dat U ons sal kom vul met die liefde en weer eens met die teenwoordigheid, Here. Sodat ons sal kan besluit vanaand, Here, dat ons wil reageer op U uitnodiging. Dat ons wil sê, Here, dat ons dit 'n prioriteit in ons lewens wil maak en nou reeds saam met U begin wil lewe. Mag ons nie wil kies om volgende week te wil begin nie, maar daar waar ons nou is, 'n nuwe belydenis wil bely en te sê, Here, U is die Here van ons lewens. Daarom kies ons om nou reeds saam met U te lewe, nou reeds U te volg, nou reeds saam met U aan die feestmaal van die lewe te kom sit en dit te saam te kan kom geniet. Ek vra, Here, dat U ons sal help om daai keuse te maak, te reageer op U uitnodiging. En saam met dit, Here, vra ek dat U ons ook sal sien in die week wat voorlê. Mag ons ook U liefde deel met ander, daar waar ons beweeg, waar ons dalk weer terug aan werk toe, waar ons weer by die skool is, of daar waar ons selfs net in die winkel rond beweeg. Mag ons U liefde deel met die wat die nodigste het, maar ook met elkeen met wie ons in aanraking kom. Ons bid en ons vra dat alles net in die heilige naam alleen. Amen. Cool, hoe lyk hierdie oukie? So vir... Dit lyk vir my op hierdie storie meer soos The Leaning Tower of Pisa, maar ek dink hy gaan nou nog lekker weet. Nou, ek wil jou uitdaag, nie noodwendig om 'n koek te bak nie. Jy is welkom om dit te doen ook en stuur sommer vir ons jou foto's en 'n video van hoe jy dit maak. Maar ek wil jou uitdaag om 'n bietjie te gaan dink hierdie week. Wat is die algemene verskonings wat jy gebruik wanneer dit kom by jou eie geestelike groei? En kyk dan of jy hierdie week nie een van daai verskonings kan verander deur om aandag daaraan te gee nie. Deur om eerder 'n positiewe keuse te maak om te sê dat jy daaraan wil deelneem nie. Terwyl ek en Anine die koek saam klaar versier, amper sê ek voorsien. Nou, ons gaan dit vir 'n paar mense seker voorsien hierna. Ontvang dan nou ook die seën van die Here. Kom ons maak ons hande so in bakkies en dan ontvang ons die seën van die Here. Waar ons ook al gaan, God stuur ons. Waar ons ook al is, God plaas ons daar.
Christus wat in ons woon, het iets wat hy deur ons wil doen. Gemeente, vriende, glo dit en gaan, want die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, en die oorvloedige teenwoordigheid van die Heilige Gees, sal met elkeen van julle wees en bly. Amen. Ons sien jou weer volgende week. Ons gaan nou eers die koek geniet. Bye.